seker, elke menslike oog sal hom sien, sal met hom bring hy ook die verlossing, vir die wat hom in gees en waarheid dien. O Jesus, my heiland, ek bid u, kom reinig my hart en my gees, so dat as u kom op die wolke, kom op die wolke, ek gereed vir die bruiloft sal wees. Hy sal kom op die wolke, ja die seker, elke menslike oog sal hom sien, sal met hom bring hy ook die verlossing, vir die wat hom in gees en waar hy dien. O Jesus, my heiland, ek bid u, kom rein, sy kom op die wolke, ek gereed vir die bruiloft sal wees. Bring me all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Bring me all get to heaven, what a day of rejoicing that if
Jesus comes tomorrow, what then? If Jesus calls your number, could you leave today? Are you ready to lay down your worldly goods and walk away? Would it take a month of Sundays to tell him of your sin? If Jesus comes tomorrow, what then? If the sky turns black as midnight in the middle of the day, and somehow you knew that Jesus would soon be on his way, would you have to beg forgiveness, or could you reach out and take his hand? If Jesus comes tomorrow, what then? If the sky turns black as midnight in the middle of the day, and somehow you knew that Jesus would soon be on his way, would you have to beg forgiveness? Or could you reach out and take his hand? If Jesus comes tomorrow, what then? If Jesus comes tomorrow, what then? Prys die Here. Goeiemôre geliefdes. Baie welkom by vanoggend se erediens en ek vertrou dat die woord vir u tot groot seën sal wees. Ek verwelkom u hartlik oor Facebook en oor YouTube. En ons dank die Here ook dan vir hierdie metode wat ons dan ook nog steeds die Here se woord kan verkondig, kan uitdra en as 'n gemeente saam kan bid. Ek wil u vra om werklik daar waar u sit binne te bly terwyl ek die woord bedien, dat die woord regtig sy trefkrag sal hê. Want ek glo dat die Here deur sy gees harte wil aanspreek, maar ek glo ook dat die gebedskrag daar moet wees. Ek wil u vra om saam met my te bid, binne te bly terwyl ek die woord bedien. Halleluja. Kom ons sluit net ons oë, geliefdes. Vader, ons sê vir u baie dankie. Die kosbare woord, ons sê vir dankie vir u goedheid en guns wat ons vol al die dae van ons lewe. En Here, dat ons nog steeds in die huis van die Here kan woon. Halleluja, want dis ons begeerte om in die huis te wees, Here. Och Here, ek bid dat hierdie begeerte al dringender, al sterker sal brand in ons binneste. Dat ons nie afvallig sal raak nie, maar Here, dat ons sal toeneem in die genade en kennis van Jesus Christus, ons Here. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen. Halleluja. Die skrifleesing dan is Openbaring 2 vers 10 en Openbaring 3 wil ek dan ook as gedeelte vir u lees, geliefdes, vers 21. Dit is maar twee teksies, maar is belangrik, maar die tema wat ek in hierdie môre uur wil gebruik is daar is 'n kroon met 'n troon. U sal ook sien
op die oorhoofse projekter, dat daar is 'n troon en daar is 'n kroon. En ek wil u bewus maak dat ons stryd is nie verniet nie, geliefdes. Ja, ek besef baie van ons is in 'n erger stryd as die ander, en daar is 'n erger stryd en 'n worstelstryd aan die gang. Maar geliefdes, ek wil u verseker, dis nie verniet nie. Daar is 'n kroon en 'n troon wat vir u wag. Nou sê Openbaring 2:10, sê dit so pragtig, luister mooi. Vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duivel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word. En julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. En ek sal jou die kroon van die lewe gee. Nou luister wat sê vers 21. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Halleluja. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon. So geliefdes, uit hierdie twee teksgedeeltes, Openbaring 2:10, Openbaring 3:21, is dit duidelik dat daar vir die kind van die Here 'n troon en 'n kroon wag. Geliewe, en dit is so belangrik dat ek en jy dit in hierdie oggenduur besef, dat die stryd wat ons stry, die worstelstryd waarin ons gewikkeld is, dit nie verniet is nie, maar dat daar vir u 'n troon wag, dat daar vir u 'n kroon wag, dat u 'n koning of 'n priester sal wees, want ons sal konings en priesters vir die priesters wees vir die Here, geliefdes, wanneer ons aan die volleinde kom. Wat 'n wonderlike gedagte en wete om na uit te sien, dat die Here het vir ons iets baie hoër beskik, 'n baie hoër vlak van bestaan beskik, geliefdes, wat ons heiliglike lewe. Heiliglik leef ons hier deur die geloof in ons troon en gevestig in Christus. Heiliglik leef ons hier deur die geloof met die kroon waarmee ons gekroon is deur Christus Jesus ons Here se kroon, geliefdes. Halleluja. Maar ek wil vir u sê, dis slegs deur die geloof. Ons ontwikkel in die geloof. Ons stry die stryd in die geloof, geliefdes, sodat ons eendag kan oorwin soos wat Jesus oorwin het, en dan saam met hom op sy troon kan sit en saam met hom gekroon kan wees op daardie troon. Loof die Here. Halleluja. Nou is dit waar, as ek baie keer na gelowiges luister, dan vind ek hulle sê, as jy nou jou hart vir die Here gegee het, geliefdes, dan is Christenskap baie maklik. Dan vind ek dat hulle sê die stryd is verby. Nou dit is absoluut 'n leuen uit die put van die hel uit, geliefdes. Want wanneer ek God se lig van sy woord op daardie gedagte plaas en daardie gedagte onderwerp aan Christus, dan besef ek dat dit nie die waarheid is nie. Dat daar nog steeds 'n stryd is om te stry, geliefdes. Halleluja. Daar's eers 'n stryd voor die oorwinning. Geliewe kind van die Here, daar's eers 'n kruis voor die kroon. Daar's eers 'n kruis, geliewe, voor die troon, geliefdes, en daarom moet ek en u in hierdie oggenduur besef, daar is 'n stryd om te stry, geliewe kind van die Here. Halleluja. Prys die Here. Wanneer ek byvoorbeeld kyk na die laaste snikke van die 95 wêreldbeker, dan besef ek daardie span was geoefen, maar deur daardie 80 minute het daardie manne hard gespeel teen mekaar, die All Blacks en die Springbokke. Ons het vir die Springbokke geskree, geliefdes, maar daardie Springbokke het hulle konsentrasie, het hulle fokus behou. Daardie Springbokke het alles ingesit. Daardie Springbokke het die stryd gestry en hulle die oorwinning beklink deur daardie skipdoel van Joel Stransky. Geliewe kind van die Here, hulle het selfs in die laaste oomblikke daardie stryd gestry. Net so met ek en jy ook, geliefdes, moet ons die stryd stry, geliefdes. Ek verseker u in hierdie oomblikke, geliefdes, halleluja, daar is geen vergelyking op hierdie aarde wat ek kan gebruik om vir u te vertel wat vir ons regtig in die hemel wag nie. Al wat ek in hierdie oggenduur kan vir u skets is, geliewe, daar is 'n troon, daar is 'n kroon wat vir ons wag.
Hoe dit sal wees, weet ons nog nie. Hoe ons sal wees, weet ons nie. Maar ons weet, dit wag vir ons, want dit is 'n belofte van die Here. Halleluja. En daarom stry ons hierdie stryd, geliewe kind van die Here. Tereg sê die woord van die Here in Openbaring 2:10. Hy sê, hoor luister mooi wat sê. Hy sê, wees getrou tot die dood toe. En ek sal jou die kroon van die lewe gee. Halleluja. Geliewe kind van die Here, God wil vanoggend hê ons moet volhard tot die einde toe om ons kroon te ontvang, om op die troon saam met Christus te kan bestyg, geliefdes. Halleluja. En ons bestyg op reeds deur die geloof. Ons leef reeds deur die geloof vanuit ons troonposisie, vanuit ons geestelike posisie in Christus, vanuit die hemel uit. Halleluja. Wat eendag gaan vergestal, gaan realiseer wanneer Jesus kom en ons saam met op daardie troon van die heerskappy sal betree. Loof die Here. Dan gaan ons uiteinde onbeskryflik en heerlik wees. Tereg het die Here Jesus gesê, ek gaan na my Vader, en ek bid die Vader in Johannes 15, so hy sê spesifiek hierdie woorde, so dat ek hulle my heerlikheid kan toon. Geliewe kind van die Here, daar is iets wat vir ons wag, die heerlikheid van Christus om eendag te aanskou. En ek wil jy aanmoedig om nie die handdoek uit te gooi nie. Ek wil jy aanmoedig om nie die stryd weg te gee nie, maar om die stryd te stry, al is dit geweldig, geliefdes, want daar wag vir jou 'n onbeskryflike uiteinde in die hiernamaals, geliefdes. Ongelukkig is daar sommiges wat reken dat wanneer ons nou tot die geloof toetree, is die stryd verby. Dit is absoluut nie die waarheid nie. En wat nou gebeur, want dit is iets waarna die vlees gryp, kind van die Here. En ons moet waak teen die vleeslike begeertes. Ons moet waak teen grashalmpies wat nutteloos is, geliewe kind van die Here. Wanneer ons na die woord kyk, moet ons aan die woord vashou wat ewig en waaragtig is en wat soos 'n rots vasstaan tot in alle ewigheid. Die waarheid is egter, geliefdes, dat die stryd eers begin in al sy felheid wanneer ek en jy die Here begin dien. Dan is dit partykeer asof alle hel losbreek, geliefdes, maar dan moet ons besef, ons is nou in 'n ander dimensie van die geestesrilm. Ons is betree nou 'n geestelike stryd, geliefdes, en dit sê ons baie keer nie vir die kinders van die Here wat na die Here toe kom nie. Geliefdes, ek of u sê die lig van God se woord, geliewe kind van die Here, vind ek dat daar 'n stryd is wat tot die dood toe duur. Daar die stryd wat ons stry hou nie op nie, geliefdes. Paulus beskryf die Christen baie mooi as hy aan Timoteus skryf. Hy sê stry die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê. Hy sê baie duidelik, stry die goeie stryd. Dis nie sommer net enige stryd nie. Dis 'n goeie stryd, geliefdes. En baie duidelik het ons teksvers is, geliefdes, kom dit baie duidelik dat ek en jy al ons kragte en ons energie moet inspan en daardie stryd stry, geliefdes. Ons kan nie 'n oomblik verslap nie. Ons moet besef, ons is soldate. Ons vind Paulus aan die einde van sy lewe, terwyl hy ons saam met hom tot nabetragting roep tot sy verlede, geliefdes, en hy maak 'n betekenisvolle verklaring. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou, geliewe kind van die Here. Dink aan die inspanning wat Paulus moes gehad het tydens sy lewe op hierdie aarde, geliefdes. Dink aan die deursettingsvermoë wat daar moes wees, hoe hy moes volhard in elke stryd waarin hy gewikkeld is, geliefdes. Halleluja, ek of u sê, hy moes dit met inspanning doen, hy moes met alles in hom, moes hy hierdie stryd stry, en dis duidelik uit ons teks uit, wat hy vir ons het sê, hy skryf ook aan Timoteus, geliefdes, sê hy lei dan verdrukking soos 'n goeie krygsman,
van Jesus Christus. In ander woorde, Paulus sê geensins daar gaan nie verdrukking wees nie. Paulus sê geensins daar gaan nie stryd wees nie. Op 'n ander plek skryf hy vir Timoteus, as jy godvrugtig wil lewe, sal jy vervolg word, kind van die Here. Daarom kom Paulus en hy moedig ons aan om die volle wapenrusting van die Here aan te trek, sodat ons staande kan bly teen die liste van die duiwel, geliefdes. En hy sê dit baie duidelik in Efesiërs 6:12, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, die bose geeste in die lig. Geliewe kind van die Here, ek wil jou verseker, daar is 'n worstelstryd wat jy en ek moet stry, tot die dag wat ons ons kop in neer lê, tot die dag wanneer hierdie aardse tentwoning afgebreek word, waarin ek en jy woon, en ons in 'n hemelse woning gaan woon, wat nie deur mense hande gebou is nie, maar deur God self, en wat ewig is, Here, tot en met daardie dag, geliewe, dan sal ons die stryd moet stry, tot daardie dag wat ons inwoon by die Here. Halleluja. Ek wil vir u sê, om navolger te wees van Jesus, vereis om 'n soldaat van Christus te wees. Dit vereis om jou alles op die altaar te sit, geliefdes. Werklik waar, jou alles, geliewe. Ja, dit vereis selfverloning, kind van die Here. Elke gelowige het nodig om afstand te doen van sy eie ek. Geliewe, en dis partykeer ons grootste stryd, dis daardie eie ek wat met sulke verkeerde, verdraaide en verwronge gesindhede na vore kom, om net te wil verskeer en te wil vernietig. Daar geen liefde in daardie gesindhede is nie. Geliewe kind van die Here, dit ek wil vir u sê, om die Here te dien vereis selfverloning, kind van die Here. Duidelik sê 1 Korintiërs 9:25 vir ons, elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike kraans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike kraans. Halleluja. Ek en jy, geliewe, elke kind van die Here is geroep, kind van die Here, om doelgerig te wees, om vasberade te wees. Hoor wat sê die woord van die Here vir ons, baie duidelik, want dit vereis ook van ons om doelgerig te wees. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie. Ja, daar's 'n doelgerigtheid, daar's 'n vasberadenheid, maar dis 'n kenmerk van iemand wat 'n wenner is, iemand wat nie tou opgooi nie, iemand wat vorentoe gaan, iemand wat keer na keer wat hy neerslaan, weer opstaan, want hy weet, daar's 'n vasberadenheid aan hom, daar's 'n troon en 'n kroon wat vir hom wag, geliefdes. Ja, dit vereis ook selfdissipline. Dissipline in 'n gelowige se lewe is absoluut noodsaaklik. Daar's nie tyd vir selfbejammering nie. Daar's nie tyd om jou wonde te krap nie. Nee, as jy 'n soldaat is, is jy op die gevegsfront. Jy moet veg. Daar is nie tyd vir sulke dinge nie. Jy moet selfdissipline toepas. Hoor wat sê 1 Korintiërs 9:27, maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar, dat ek nie miskien terwyl ek verander gepreek het self verwerklik sou wees nie. Geliewe kind van die Here, ons het nodig om onsself te bekwam in die werk van die Here, nie net intellektueel nie, maar deur ons godsdienst oefen ook. Paulus sê baie duidelik, oefen jou in die godsaligheid. Geliewe, daar is hoop in tekste wat oor oefen praat. Ek of jy sê, gaan bestudeer 'n bietjie. Ek en jy het nodig, geliewe kind van die Here, om selfdissipline toe te pas, om meer te bid, om meer na die huis van die Here te gaan, om nie ons drang en ons begeerte as gevolg van hierdie ingehoktheid, hierdie lockdown situasie, as gevolg van dit, ons begeerte om in 'n eenheid te kom te verloor nie. Ons moet dit behou, kind van die Here. Dit vereis ook dat ons algeheel sal toewy aan die Here, 'n totale toewyding. Geen offer wat ons bring behoort te groot te wees vir die Here nie, geliefdes. Dit behoort ons glad nie te groot te wees vir ons. Die Paulus was op pad, alle dat hulle hom so onthoof. Hy het sy opoffering gebring. Hy sê 2 Timoteus 4:6, hy sê
sê ek word al reeds as 'n drankoffer uitgegiet en die tyd van my heengaan is naby. Hy het geweet hulle gaan sy kop afkap. Hy het geweet dit is verby met hom. Hy het geweet hy gaan sy aardse tentwoning gaan nou afgebreek word, maar hy het ook geweet wat hy skryf daarvan in 2 Korintiërs 5. Hy sê as my aardse tentwoning afgebreek word, het ek 'n woning vir God ewig in die hemele. Prys die Here. Ek daarna uitgesien. Halleluja. Geliefdes, hy het God vereer in sy lewe, hy het God vereer in sy sterwe, net so moet ek en jy ook strewe om God te vereer in ons lewe, maar ook in ons sterwe, geliefdes. Ons moet nie tou opgooi nie, dit vereis dat ons deursettingsvermoë aan die dag sal lê, geliefdes, halleluja. Om in 'n wedloop se wegspring deel te neem, is baie maklik en eenvoudig, geliefdes, maar om eendag te volhard, vereis deursettingsvermoë, geliefdes. Daarom sê Paulus, hy sê ek het die goeie stryd, hoor mooi, hy sê ek het die goeie stryd gestry, geliefdes. Ek het die wedloop volëindig. Hy het klaar gemaak daarmee. Hy het die geloof behou. Hy het nie tou opgegooi nie, geliefdes. Prys die Here, geliefdes, verseker daar wag 'n kroon en 'n troon vir hulle wat gehoor het, vir hulle wat aangemeld het vir diensplig, vir hulle wat bereid was om hierdie stryd te stry, kind van die Here. Christus het 'n kruis en 'n doringkroon gedra, sodat ek en jy die oorwinnaars kroon kan dra, sodat ek en jy die oorwinnaars troon kan bestyg, geliefdes. Hy het hierdie dinge vir ons deurgemaak. Halleluja. Ek dank die Here vanmôre, geliefdes. En boonop is dit saam met hom op sy troon te kan gaan sit. Hoor wat sê Openbaring 2:10 weer vir ons. Hy sê wees getrou tot die dood toe en ek sal jou 'n kroon van die lewe gee. Halleluja. En dan sê hy sê dit so pragtig. Hy sê aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon soos ek oorwin het. Geliewe kind van die Here, daar staan baie duidelik soos ek oorwin het. Ek en jy het 'n stryd om te stry. Ek en jy het 'n oorwinning om te behaal. Dit val nie sommer net in my skoot soos baie mense in gedagte het nie. Ons het 'n stryd om te stry, geliefdes. Baie mense se geloof ly skipbreuk omdat hulle onkundig is met betrekking tot God se woord. Geloof word deur die aanhoor van die evangelie gegenereer, gekweek. Die woord is baie duidelik in Romeine 10:14-17. Hy sê, hoe kan hulle hom dan aanroep en wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. En ek bid dat u in die bediening van die woord in hierdie oggenduur dat daar geloof in u hart sal kom, dat daar vir u 'n troon wag, dat daar vir u 'n kroon wag, kind van die Here. Halleluja. Ja, daar is verskeie krones wat op u wag, liefdes, op daardie groot dag wanneer ons almal voor die Here sal verskyn om ons loon te ontvang volgens 2 Korintiërs 3. Liewe, dan sal ons voor die regterstoel van Jesus verskyn en ek dink aan daardie dag wanneer ons daar voor die troon sal verskyn van die Here Jesus. Halleluja. En ek kan al sien hoe ons beloon word, hoe ons gekroon word, hoe ons na trone toe geskuif word. Ek sien dit hoe dit gaan gebeur, geliefdes. En dan besef ek ook op daardie dag gaan partye gaan daar verskeie krones uitgedeel word. Daar gaan die kroon van lewe wees, daar gaan die kroon van geregtigheid wees, daar gaan die kroon van roem wees, daar gaan die onverwelklike kroon wees. Christus se oorwinning deur die kruis, deur die opstanding en hemelvaart is ons versekering vir die oorwinnaars kroon, kind van die Here. Ons moet daaraan vashou. Halleluja. Ons is soldate vir die Here. Ons is nie nuttelose showcase gevalle nie, geliefdes. Ons is meer dan oorwinnaars in die naam van Jesus Christus. Prys die Here. Ek wil afsluit in hierdie oggenduur, geliefde. Onthou, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, geliewe kind van die Here. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek.
loof die Here. God kan nie teleurstel nie, geliefdes. Hy kan nie slegs net verras met 'n ongelooflike uiteinde, met 'n onbeskryflike uiteinde, geliefdes. Maar dan moet u en ek met deursettingsvermoë die dag vir dag aanpak. Deur die geloof die pad stap. Ons moet die wetloop voltooi soos Paulus. Ons moet die geloof behou. Ons moet doen wat die Here Jesus sê, aan hom wat oorwin soos ek oorwin het, sal ek gee. Halleluja. Dit is nie sommer maar net dat ek kan rus in die oorwinning van Jesus nie. Daar is 'n stryd om te stry. Ek moet deel in die oorwinning van Jesus. Prys die Here. Halleluja. Geliefdes, die Here gaan u nie teleurstel nie. Halleluja. Ek wil vir u sê, hoor wat sê die woord vir ons baie duidelik in Hebreërs 12. Hy sê die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volenker van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis gedra, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Want julle moet ag hê op hom wat so teenspraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. Halleluja, ja, die Christenskap vereis een stryd tot die dood toe. Disippelskap vereis die opneem van die kruiskind van die Here. Die beloning is die onverwelklike kroon. Die beloning is 'n troon wat vir jou wag, kind van die Here. Daarom sê die woord van die Here vir ons, wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Aan hom wat oorwin sal ek sal ek gee om saam met my op my troon te sit. Halleluja. Christus het oorwin en sit aan die regterkant van die troon. Hy is die waaragtige getuienis van God die Vader. Dis tyd dat ek en jy ons gedagtes wapen daarmee. Dis tyd dat ons die allerhande nonsens in ons gedagtes ronddra in die kind van die Here. Want daar is 'n kroon met 'n troon wat vir ons wag aan die einde vir hulle wat volhard met deursettingsvermoë. Moenie toelaat dat jou hoop uitgedoof word nie. Moenie toelaat dat jou verwagting uitgedoof word nie, geliefdes. Moenie toelaat dat die vuur van jou volharding en jou deursettingsvermoë geblus word nie. Bly ywerig, bly vurig vir die Here, kind van die Here. Halleluja. Kom ons sluit ons oë. Vader, baie dankie vir u kosbare woord. Ek bid Here dat elkeen wat na hierdie woord geluister het, sy gedagtes sal wapen. Nie sal toelaat Here dat hulle hoop uitgeblus word nie. Nie sal toelaat dat hulle ywer, hulle vuur vir u geblus sal word nie. Maar dat hulle met deursettingsvermoë sal ywer vir die koninkryk van die Here. In die naam van Jesus Christus, om eendag die troon te bestyg en gekroon te word deur Jesus Christus ons Here. Amen. Halleluja. Die Here seën u. Die Here staan u by. Mag die Gees van die Here u verder dra in Jesus naam. Amen. Baie ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grootte naam. Kom voor my, net soos u wil. Kom reinig my, in die vuurwind van die heiligheid. Kom voor my, net soos u wil. Want ek wil gereed.
wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Gereed wees, as Jesus kom.